Hi, baie welkom by hierdie week se potgooi saam SSL waar ons kyk na 'n nuwe week se les, les 9 vir 24 tot 30 Augustus. Stryd en strykvra in Jerusalem. Ons gee teksvers vir les 9 is in Markus 11 vers 25. In die nuwe lewende vertaling lees dit soos volg: Maar wanneer julle besig is om te bid, vergewe eers enigeen teen wie julle 'n grief koester. Dan sal julle Hemelse Vader ook julle oortredings vergewe. Sabbatmiddag, 24 Augustus. In Markus 2 en 3 het ons gesien waar 5 geskille tussen Jesus en die godsdienstige leiers bespreek is. Nadat Jesus in Jerusalem aangekom het, het hy 6 keer met hierdie leiers gestry. Ons kan dink aan hierdie geskille as die buiteblaaie van 'n boek wat Jesus se aardse sending verteenwoordig. Hierdie gesprekke raak aan belangrike kwessies in die Christelike geloof, sowel fundamentele geloofsvrae as die praktiese aspekte van die daaglikse geloofslewe. Die godsdienstige leiers het telkens probeer om Jesus uit te oorlê en hom te oorwin, maar hulle het dit nooit reg gekry nie. Hierdie week se les fokus onder andere op hoekom mense weerstand bied teen God en wat gelowiges kan doen om hierdie vooroordele af te breek en tot diegene deur te dring wat die Gees se roepstem ignoreer. In Markus 11 bereik Jesus se bediening uiteindelik Jerusalem, net voor die Pasga. Hoofstukke 11 tot 16 dek omtrent 1 week se gebeure, wat wys hoe belangrik hierdie slotgedeelte van Jesus se bediening is. Die eerste 10 hoofstukke dek sowat 3,5 jaar, maar hier vertraag die vertelling wat die belangrikheid van hierdie laaste week beklemtoon. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 31 Augustus.